Goeiedag. Alhoewel die gebeure van Kersfees verby is, is die dag so groot dat ons keer op keer so toe kan terugkeer. In hierdie week verken ons hoe die natuurlike reaksie dit van dankbaarheid is. Luister saam met my na vandag se skrifgedeelte. 'n Kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem wonderbaar raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Eugene Peterson skryf hoe een van sy ooms was nie werklik geïnteresseerd in God nie, maar het elke jaar saam met die familie getrou die kersdiens bygewoon. Eugene vertel hoe toe die kollektemandjie verbykom, sy oom 'n opgefrommelde $20 noot vir hom gewys het en hom gevra het, "Wat het jy gekry?" Eugene het nie geweet wat om hiermee te maak nie. Nou sal hy vir sy ouers vertel hoe sy gunsteling oom geld steel by 'n god wie hy eintlik nie in glo nie. Eugene vertel, hy sou later eers besef dat sy oom hom 'n poets gebak het. Nou dit my herinner hoe ons as kinders dikwels na Kersfees mekaar ook hierdie vraag gevra het. Wat het jy gekry? Nou soms het ek uitgesien na die vraag, want ek het baie gekry en ek was baie bly oor wat ek gekry het. Ander kere het ek dalk die vraag so bietjie vermy, want dalk was die beld bietjie styf en die geskenk maar skaars. Maar hierdie vraag, wat het jy gekry, is 'n belangrike een om aan te dink so oor die kersseisoen. Die gevaar bestaan natuurlik dat ons so bekend kan wees met die kersgebeure, dat ons kan uitmis op wat die goeie nuus van Christus se geboorte is. Kom ons dink vir 'n paar oomblikke stadig deur hierdie bekende gedeelte. In die eerste plek, 'n kind is vir ons gebore. God kies om self na ons toe te kom, om ons te oortuig van sy liefde vir ons. Hy stuur nie 'n weermag om ons te oorrompel nie. Hy stuur nie 'n filosofiese manuskrip nie. God kom self. Hy word soos ons, sodat ons soos God kan word. Kyk, 'n kind het maar net 'n manier om ons te ontwapen. Ek sien nou die dag hoe 'n jong kind waggel na 'n bejaarde familielid, wat maar dikwels baie nors en kortaf is, en hoe die kind hom aan die broekspype trek en die man se gesig verander en verhelder toe hy na die kind kyk. 'n Kind is broos en kwesbaar, en tog is dit presies die manier waarop God na ons wêreld toe kom. Maar hierdie kind is ook heeltemal anders. Op sy skouers is die heerskappy van alles. C.S. Lewis gebruik 'n beeld om dit te beskryf. Hy sê, dis soos 'n sterk man wat onder 'n groot gewig insak om dan op te styg en om dit te dra. Die goeie nuus van Christus se koms herinner ons dat hierdie is God se wêreld. God forceer hom nie af op ons nie, maar hy lig ons op om ons te ondersteun en ons te lei. En dan die vier maniere waarop hierdie kindjie beskryf word. Eerstens, wonderbare raadsman. God is nie 'n diktator nie. Hy's 'n raadsman. God luister meer as wat hy praat. God ken ons. Hy ken jou. Hy ken jou diepste hartsbegeertes, jou verlange en wil jou in wysheid lei hoe om jou lewe te orden en in te rig om die lewe ten volle te kan beleef. En dan tweedens is hierdie kind sterke God. God wat by magte is om te doen wat God wil bereik. Niks kan in God se pad staan om sy droom vir ons wêreld en in jou lewe te bereik nie. En niks kan jou skei van sy liefde nie. God laat alles ten goede meewerk vir die wat hy liefhet. God se wysheid ken geen einde nie. God is altyd aan die skryf aan 'n beter storie vir jou lewe. Daardie area van jou lewe waarop jy soms so moedeloos oor voel, waar jy ervaar jy voortdurend oorstruikel, God is die sterke God wat die werk wat hy in jou begin het tot volëinding sal bring. En dan derdens, hierdie kind is ewige Vader. Hy is teenwoordig. Hy is die Vader wat wag vir sy kinders om huis toe te kom, om jou te omhels, te vergewe, te herstel. God wat jou ken beter as wat jy jouself ken. God wat weet dat ons feilbaar is en wat ons steeds in liefde en genade hanteer. Die ewige Vader wat weet wat jy nodig het nog voor jy hom daarvoor vra het. God het jou geskep. God het jou lief
en hy sorg vir jou. En dan vierdens, hierdie kind is vredevors. En sy vrede is een wat nie afhang van ons omstandighede nie. Dis nie net gunstige omstandighede of harmonie met alles nie. Sy vrede is 'n innerlike hoop wat staande bly al woed die storms om jou. Hy is die vredevors wat soos hy heers en meer dinge onder sy heerskappy kom, dit herstel, dit terugsit en aan mekaar bring. Hy bring innerlike vrede tussen ons en God. Hy kom herstel die verhoudings tussen ons en mense en hy bring vrede in ons innerlike begeertes en dit waar ons op soek is. En hy nooi ons om deur ons lewe met hom hande te vat en sy vredeswerk voort te sit. Die goeie nuus van Kersfees, dit waarvoor ons dankbaar is, dat 'n kind is aan ons, aan jou gegee. Die goeie nuus is dat jy hierdie geskenk nie verdien nie en dat jy ook nie hierdie geskenk kan verloor nie. En ons word genooi om hierdie geskenk te ontvang. Elke dag opnuut om ons harte oop te maak vir Jesus en om toe te laat om ons lewe te verander. En wanneer jy stil word vandag, neem 'n paar oomblikke om jou te plaas daar in die stal waar Jesus lê. En sien in jou verbeelding waar hy is, toegedraai, weerloos, daar met sy ouers en die herders en die wyse manne. En dan neem 'n paar oomblikke om te dink aan wat jy vir enige een saam in hierdie herberg sou wou sê oor die kind wat gebore word. Waarvoor is jy dankbaar? En hoe sal dit wees om die geskenk, die kind Jesus, wat aan jou gegee is, te ontvang? Kom ons bid saam. Here, ons draai ons harte na U toe. En ons staan in verwondering oor die grootsheid van U wat na ons toe kom. As 'n kind, om ons te lei, om vrede te bring, om ons lief te hê en te versorg. Here, gee dat ons met oop hande U sal ontvang. Amen.